weet ek wat is God se wil vir my lewe? Ek dink dit is nie net dat 'n mens, jy weet, mens wil graag baie keer so wees en jy weet, God se wil, jy wil in God se wil wees want dit bring seën, dit bring bevryding, dit bring al hierdie goeie goed. Maar ons wil graag so wees dat ons net so kan staan wanneer ek by God ontmoet en dan God my kom zap. Dit wil hy zap hê, jy weet, en dan is die hele prentjie daar. Maar dit is so nie. God se wil werk nie so nie. Nou, ons het baie tekste in die Bybel wat praat oor God se wil. Maar daar's een teks wat ek met jou wil deel wat ons laas week ook gedeel het. En ons gebruik baie keer hierdie teks as 'n preke en jy het al baie preke hierdie teks gehoor. Maar ons besef nie wat ons hiermee te doen het en dit is Romeine 12 vers 21. Gaan ek vir jou lees in die Engelse Bybel uit soos ek laas week vir jou gelees het. I therefore urge you. Dis 'n baie ernstige oproep wat Paulus hier doen. Brothers, in view of God's mercies, to offer your bodies as a living sacrifice that are holy and pleasing to God. For this is the reasonable way for you to worship. And then verse 2 he says, do not be conformed to this world, but continuously be transformed by the renewing of your minds, so that you may be able to determine what God's will is, what is proper, what is pleasing, and what is perfect. Baie belangrik. Nou, laas week het ons gekyk hoe om by God se wil te kom, punt nommer 1, ek gaan net gou vinnig 'n oorsig gee, is ons, en dit is uit daai teksvers uit, ons moet die regte view kry, wat hy sê, view of God's mercy, so ons moet die regte ingesteldheid kry, oor wat is God se lief, wat is die, waarvoor is ek lief, en natuurlik is ons baie keer geneig om te sê, ja, maar ek is mos lief van God. Nee. Waarvoor is jy werklik so lief? Dit waar in jy jou tyd, geld en energie gaan spandeer, is 'n bepalende faktor waarvoor jy in die woord is. Ok, dit is net. Dan, die tweede punt is, ek moet myself oorgee. Hy sê, ons moet offer your bodies as a living sacrifice. En ek het daar twee goed genoem, wat daar baie duidelijk is. Om oor te gee, te surrender, is hier nog so woord. Moet ek kom, en ek moet a living sacrifice wees. Nou wat beteken dit? Twee goed. Jy as mens moet altyd teenwoordig wees. En ek het vir die laatste keer die gedeelte storie vertel van die ou wat vir sy vriend gesê het, I would rather be on a golf course and thinking about church as to be in church and thinking of golf. And that is why it means this. So as jou gedagte is nie dat is waar God jou wil hê nie, gaan God se wil weer 'n realiteit en 'n werklikheid in jou lewe wees. Dan die tweede wat jy doen. A living sacrifice. En ek het daar gesê, wanneer jy een offering in die Ou Testament gedoen het, het jy gesorg dat dier was dood. Soos een dood. Maar nou kom Paulus en hy sê, jy moet 'n lewendige offering. Wat beteken dit? 'N lewendige offering wikkel homself van die altaar. En dit beteken, ek moet gedurig weer myself afwikkel en myself opsit op die altaar om lewendig te wees. Dis 'n voortdurende proses van offer, elke liewe oomblik, nie elke dag nie, nie elke week nie, nie elke sonderdag nie, gedurig van offer. Dan die derde ding is verstand, mind, in Engels het ek gesê, en dit het ek gesê, is soos wanneer jy verlief raak, en jy sê, I'm losing my mind. Nou wat beteken dit?
Dit verbeen. Want hierdie vir my is hierdie handsome ou ingestap. Hy is so pragtig. Maar jy sien nie parole officer wat agter die deur vol staan en wag omdat hy die tong kom en 'n moeilikheid maak dit. Want jy het jou verstand verloor omdat jy so verlief is. Nou sê die Bybel, moenie jou verstand verloor om getransformeer te word volgens die patrone van hierdie wêreld nie. Moenie dat die wêreld jou so beïnvloed dat jy regtig kan dink. Ok, so dit is die opoorsig oor laasweek se gebeur. So het jy, kan ek 'n amen toe? Amen. Nou kan die mense nie meer verwag nie. Dan die tweede, die vierde punt rondom om by God se wil uit te kom. Ek moet kan nee sê. Hy sê daar in die teksvers, Do not conform. Doen nog, maar ek weet baie keer is ons op een plek waar ons moet nee sê ons ja. Wat ook is so lekker, ek gaan nie nee sê. Ek gaan nie nee sê vir God wat skade bring aan my, dit wat God vir my in gedagte het nie. Nee, ek gaan nie nee sê. Dit is nie te lekker. Of baie keer, is dit wat so goed is, wat ons pad op, iemand wat jou kom sê, een goeie vriend of een ouwe of iets sê, nee, ek dink nie, met goeie bedoelings, wat jy ook kan sê, nee. My probleem in die kerk, die kom met jou, is ons sê vir alles nie, selfs vir God se wil, as ons mense roep jou op om te doen, is nie, maar eintlik ons sê nie wat ek is nie. Nie wat ek wil nie. Nie wat ek het nie lus van dit. Dan mis jy God se wil in jou lewe. Daarom so moet ek kan leer om die regte nee te sê sodat ek die regte ja kan sê sodat God se wil in my lewe kan vorm. Maar jy kan nie leer om ja te sê en reg ja te sê, as jy leer om reg nee te kan sê. So ek moet op 'n plek kom waar die regte nee weer klink in my lewe. Ek moet kan sien, wat is die laaste ding, wat is proper, wat is pleasing en wat is perfect. En dan eers, want hy sê, dan eers, sal jy die volle poentjie van God se wil verstaan. As jy daai drie stappe volg, wat is proper, wat is pleasing, wat is perfect. Want ek kan al die regte goed doen, selfs in die kerk, selfs in my verhouding, maar dit is nie pleasing tot teenoor God. Dit is dalk meer irritasie van God, maar dit is nie daar waar God jou wil hee. Dit is dalk daar waar mense jou wil hee. So dat jy goed kan blyk om te sê, maar hy doen ons God se werk. Daar is so baie mense wat sê, maar hy doen ons God se werk. En jy kyk die haai vir sister, sê maar God jou. Dan daar wil jy jouself in hee, so dat jy die aanprysing van mense kan hee, maar dan mis jy die prysing van God in jou lewe. So ons moet altyd kan recht kan onderskei, en dit is ook daar waar die regte gees van onderskeiding ook werkzaam moet wees in my lewe, so dat ek kan onderskei wat goed en recht en verkeerd is. So dat ek by God se perfecte wil. Ek wil nog net dit sê.
Ek mag nee sê, maar my nee moet ook met die regte houding teenoor ander mense. Jammer. Ek moet vir jou nee sê. Want ek kan nie daarmee saamgaan nie, omdat dit nie is in plaas op my wil nee. Nee, nee. Yeah! Ek moet nou betek die ons ooit groot word. Yeah! Paulus kom en sê, ek moet alles doen met die regte gesindheid wat Christus in my geplaas het. Hoekom? So dat God se koninkryk bevoordeel kan word en dat ek werklik waar die lig in hierdie wêreld sal wees. Maar het gaat alles nie oor my nie, maar het gaat alles oor God se koninkryk, waarvan ek myself, die kommandant, geoffer het dat elke liewe oomblik, so dat God bevoordeel kan word. Want dit is ook, dit is wat hy hier moet sê, dit is the reasonable way for you to worship. Hoe ek myself offer, en hoe ek myself voorstel, is een offer wat ek bring vir God. Kijk, die vijfde een, so een amper plan. Moet nie dink dat as jy in Godse wil kom, daar die zak gaan kom en jy gaan die hele poentjie sien. God werk nie so. Want jy sien, wanneer God vir jou dan met die hele poentjie moet gee oor sy wil, gaan veroorzaak dat jy God op gaan kry. En daar poentjie kan dit nie gereg gaan verstaan. Want die kapasiteit van dit wat God vir jou beplan is te groot vir jou klein poentjie. So hy dit iets moet sê. So hy moet ons stapie vir stapie vat, so dat ons dit, so dat die rechte inlichting en die rechte poentjies in ons kop geopenbaar kan word. Hoekom? So dat ek die poentjies kan vat. Ga praat met enige suksesvolle persoon, kom ons praat met my wereld, ga praat met enige suksesvolle persoon, sal allemaal vir jou vertel, ek het nie daar begin, maar ek het hier begin, en ek het stapie vir stapie, en die pad gestap. Hoekom is dit so belangrijk om dit te weet, dat ek klein kreetjes moet bid? Is want wanneer ek tot bekeering kom, ja, ek was ook dan, wat dit jy, jy kan die hele wereld wen, so bekend slaap, jy weet, jy na die vier, jy rijd, woe! Maar hoekom gebeur het nie so nie? Want God se wil is ook een groei proces van jou leven. Daarom het ek raadsweek vir jou gesê, wanneer jy dit nou afdoe na jou werk, beteken het nie dat God se wil ook afgekry het in jou leven. Eers die dag, wanneer jy nie meer asemhaal nie, is wanneer God se wil in jou leven skoor. Want dit is een bly, een groei proces, en soos wat ek aangaan in die lewe, soos wat ek kan begin verstaan, rondom dit wat vir God my geloof het, soos wat ek kan begin begryp. Hoekom praat Paulus daarvan dat ons eers jong mense is, baba, dan 'n kleuter, dan 'n adolescent en dan 'n volwassene, want dit gaan paard saam met God se wil met wat ek groei saam met hom. Om ook sy wil in my lewe te verstaan. Want eers die dag, wanneer my siklus voltooi is, is die siklus van God se wil in my lewe voltooi. Dit beteken ook, hoor dan mooi, dat daar baie goed in die siklus gemis word, omdat ek nie die wil van God weggestaan. En ek gooi daar van kom en skeep, en wat moet God dan doen? Wat praat met enige mediese mens? Wanneer jou arm gebreek is, en ek gooi skeep, wat doen hulle met dit? En ek gooi die probleem. Ons het dit kan gooi. En so kom God, en baie keer gooi jy skeep aan, omdat jy verkeerd verstaan oor wat is God se wil vir jou lewe,
moet hy dit dalk weer breek sodat jy weer kan regkom. Dan die laaste oefen. God het jou as mens gemaak met gawes en abilities en talente wat hy vir jou gemaak het. Nie so dat, jy sien die probleem is, met gawes en talente wat ons het vandag, is ons leef het vir my koninkryk. Ek wend dit aan vir, dat ek bevoordeel kan word. Maar God het jou abilities gegeen, gawes gegeen, wat hy net aan jou en my toevertrou is, so dat jy daar spesifieke taak en wil van God kan doen. Want jy is deel van een legkaart stukkie, wat die hele prentie van God sy puzzel vol maak. Die ding is, ons is nie. Ons is nie volmaak. En as jy nou vandag en dink het, jy is volmaak, dit jy is nie. Jy is nie volmaak. En dit wat God aan ons toe vertel, moet ons oefen. Gedurig oefen, so dat ons skerper kan word. So dat dit wat God vir ons gegee het, meer bruikbaar kan word in ons lewens. En daarom moet ek soos atleet, dit gedurig oefen. En ja, jy gaan en sal foute maak. Want ons is nie hierdie perfekte mense nie. Maar so dat, soos wat ek het oefen en gebruik, word het perfect en het bring plezier aan God. Perfect in sy manier om hom te vereen. Net soos wat ek gesê, daar is die laaste ene, dat ons Godse wil proper, pleasing en perfect sal doen, dat het sal inpas. Maar wat doen God en gebruik een stompstok om een regheidlijn te slaan? Want hy weet, ons is nie perfect. Ons is nie perfect. Maar wanneer ons dit so kan oefen, so dat ons God kan please, so dat ons God kan behaag in dit wat ons doen, hoe meer ek het doen, hoe meer ek begin het in een plek val, waar die God sy beeld uitdra in dit wat ek doen elke dag in my lewe. Maar dan is dit nie ek wat leef nie, sê Paulus, maar Christus wat leef in my leef. En dit maak ek dan perfect. En daarom moet ons altyd onsself oefen, gedurig. Kyk, is ek nog steeds op hierdie plek waar God wil leef, ek moet wees. Die probleem is, die is ook een probleem, baie keer verloor ons eie, baie keer gebeur daar dinge in ons lewens, baie keer is daar hartseer, en wat doen ons? Ons stop. En weet jy wat, hoe moeilik is dit vir atleet, gepaard met enige atleet, wat gestop het, om oefeninge te doen, en dan weer terug te kom, in die wet, die wetloop, om weer aan competities deel te doen. Is het weer een hele lang proces van oefeninge en al die dinge, om net weer in die proces te doen. En dit is baie keer wat met ons gebeur, omdat ons baie keer stop as gevolg van dat dinge in ons leven. Paulus kom en ek wil hom hier afsluit en sê hy, ons moet nie ophou ons aan te gaan soos dat leven. Ons is besig met die wetloop. En aan die einde van die wetloop, dan gaan kry ons die plaas onder ons nie opgehou het in taal te doen. En daarom het ons dit wat God vir ons wil, nie ophou om te soek in ons lewens. Want in Godse wil is daar seën, vrede
en genade. So ek wil jou aanmoedig met hierdie boodskap. Hoe weet ek wat is God se wil? Bly soek. Bly moed. En bly daar as 'n opvang so dat God jou kan. Heer, baie dankie dat U 'n wil het vir ons lewens. Dankie Heer dat U ons nie agterlaat nie, maar dat U saam met ons elke dag tree vir tree stap, sodat ons hierdie prentjie sal hê wat God vir ons in gedagte het. Soos wat Jeremia 31 sê, U het soveel drome en gedagtes vir ons as mens. En U wil dit so bekend maak vir ons, sodat ons saam met U in die pad kan staan. En ek dank U daarvoor.